Ons tweede lewe. Sonder dat u dit dalk werklik besef, is ons op 60 en ouer 'n tweede lewe geskenk wat ons sonder die daaglikse laste en bekommernis van hierdie lewe nou meer dan ooit betrokke kan wees met die bonatuurlike plan van Jahwe Almagtig des God om sy volmaakte wil in my en u lewe te kan volbring. Ons het 'n tweede geleentheid. Ons het 'n tweede lewe. Ons is rustig. Ons het nie als wat ons jaag nie. Ons hoef nie 7 uur op te staan en gaan werk en die tipe goed. Verstaan jy wat ek sê? Daar's rustigheid. Dis 'n tweede kans, 'n tweede geleentheid. Ek wil u sê, vat 'n boek, vat 'n papier en begin 'n boek skryf oor die lewe. Probeer dit. Dit hoef nie 'n bestseller te wees nie, beste verkoper nie. Skryf neer die ervarings wat jy in die lewe gehad het. Iets wat jy vir jou kinders kan nalat, jou kleinkinders. Eendag wanneer u nie daar is nie, dat jou kleinseun of kleindogter of agterkleinkind kan sê, "Jeg, my oupa en my ouma was, hulle was alright, né?" Ons het 'n verantwoordelikheid. Ons is nie per toevallig op hierdie aarde geplaas nie. Ons het nie toevallig net hier opgekom nie. Soos 'n kakiebos of 'n ding nie. Nee. Jahwe het ons in hierdie lewe geplaas met 'n bonatuurlike roeping in elkeen van ons se lewens. Hy het ons geroep om 'n hemelse doel te vervul. My Bybel sê daar's blydskap in die hemel wanneer een siel hom tot Jahweh, dis God, bekeer. Jahweh is Jesus Christus. As een siel hom tot Jahweh, Jesus Christus, bekeer, is daar blydskap in die hemel. So ek en u is in die vermoë om met ander mense te praat oor die ewige lewe. En as u nie die vrymoedigheid het om dit te doen nie, nou sê ek weer, hier regsbo is al my kontakbesonderhede. Ek gaan aan die einde van hierdie boodskap net nou, gaan ek my kontaknommers vir u gee. U kan my skakel. Ek gaan u mooi lei hoe om op die webtuiste te gaan. As u 'n vraag het, kan jy my 'n kort vraag vra. Moet net nie lang vrae vra nie. Want ons het baie, ons het so 200-300 WhatsApps elke dag wat ek moet antwoord. Maar u is verskriklik welkom. Ontdek vir watter rede die Vader u in die lewe gehou het langer as 60 jaar. As u dit kan ontdek, verskoon my. As u dit kan ontdek, dan het u al klaar 'n totale nuwe lewensdoel. Ja, nou kan van die oomies sê, ek weet dat Vader het my op die aarde gesit dat ek my kinders harde tyd kan gee. Ja, dis nie waarvoor ons daar is nie. Ons is daar om bruikbaar te wees in die koninkryk van die Vader. Hier studies wat ek aanbied al vir die laaste hoeveel jaar? 3600 video's. Daar, dis in Afrikaans, daar's Engels is 300-400 Engelse boodskappe. As jy Engels verkies. Wat eenvoudig is. Dis nie mense wat akademiese grade wil swat nie. Dit is eenvoudig gewoord. My Bybel sê my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. En die kennis wat ek en u het, kan ons oordra aan ander. Kom ek vra net 'n eenvoudige vraag. Weet u wat u God se naam is? Dis iets interessant. Ek weet julle sit 4 of 5 of 6 by mekaar en julle kan 'n geselskap begin deur net te vra, wat is jou God se naam? Die een sal sê Here, die een sal sê God, die een sal sê Vader, die ander een sal sê Jehovah, die ander een sal sê Yahweh, die ander een sal sê Jaffa. En daar het ons klaar 6 verskillende name. Kom ons vat die woord en dan kyk ons of dit is wat ons sê sy naam is, Of dit sy naam is. Want hy kan nie ses, sewe verskillende name hê nie. En daar lê 'n artikel op my webtuiste. Dis 'n boek wat ek geskryf het, so dik boek. Wat is jou God se naam? Ek het so 85 bladsye uitgetrek en op die webtuiste gesit. Jy gaan na die webtuiste, jy klik op hom, hy maak oop. Hy sê artikels, jy klik op artikel, jy klaar lê die artikel, wat is jou God se naam? En dan het u 'n geselskap. Nie 'n argument nie, 'n geselskap uit die woord uit. En dis waarvan ek praat. Op die manier verryk ons ons lewe sonder om argumente te veroorsaak, waar ons mekaar respekteer en se sienswyses respekteer. Maar dit bring ons om ons gedagtes te ontwikkel. So wat is my doel? Ek en u het 'n tweede geleentheid gekry in hierdie lewe om die doel van Vader Jahwe na 60, 70, 80, 90 in my lewe te volbring, sodat sy naam daardeur verheerlik kan word. As hierdie inligting vir u insiggewend was, dan wil ek u nooi, stuur hierdie video aan die kennisses, aan die vriende, aan hulle wie in aftreeoorde sit, aan bejaardes, aan ander, en deel dit ook met jong mense. Dis vir hulle belangrik om die goed te weet voor die tyd. Maar daar gaan 'n tyd kom wanneer hulle ook 60 gaan word. As jy dalk 60, 70 jaar of ouer is en die tyd op jou hande het, gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za. Klik op die lesings. Hy sal oopmaak, daar's 'n inhoudsopgawe, klik op die boodskap. Ek dink nou persoon so vinnig, wat noem u hom, God of Here? En dan begin hy by deel 1, deel 2, deel 3. Stuur hierdie boodskap vir almal wie u ken wie 70 of ouer is. Jy kan ook my skakel op my webtuiste nommer, op my WhatsApp nommer, ekskuus tog, 0722 367 124. Kom ek gee hom weer stadig. WhatsApp nommer, jy sit my op die WhatsApp 0722 367 124, of jy kan net 'n kort stemboodskap doen en dit vir my stuur. Groete en vrede in die verhewe naam. Die naam Jahweh. Halleluja.